Hallo maatjies, kom ons leer van familie. Dit is Ben. Nou, baie van die maatjies sal vir Ben herken, want hy was al in van ons vorige video's ook. Maatje, as jy nie vir Ben herken nie, dan moet jy sommer nou vir mama of papa vra om die subscribe knopje op ons YouTube kanaal te druk. Dan sal jy altyd sien as daar nuwe video's gelaai word en jy sal ons karakters leer ken. Ons gaan nou kyk na Ben se gesin. Hierdie is Ben se mama. En dit is Ben se papa. En Ben se mama en papa het 3 kinders. Hulle het vir Ben en dan het hulle 'n dogtertjie en 'n klein ou seentjie. En hierdie dogtertjie en seentjie is dus Ben se sissie en sy boetie. Mens kan ook praat van my suster en my broer, maar in hierdie video gaan ons sommer net praat van sissie en boetie. En maatjies, dit is Ben se gesin. Maar 'n mens het nie net 'n gesin nie, jy het ook familie. En nou gaan ek vir jou wys wie is jou familie. Kom ons kyk na Ben se mama. Nou Ben se mama het ook 'n mama en papa. En dan het sy 'n sissie. En Ben se papa is ook so gelukkig om ook 'n mama en papa te hê. En hy het weer 'n boetie. Nou maatjies, wat sal al hierdie mense dan nou van Ben wees? Kom ons kyk hier in die linkerkant. Langs Ben, aan die linkerkant, staan Ben se mama, se mama en papa. Dis nou die oom en tannie in die groen trui en die oranje trui. En hulle is dus Ben se oupa en ouma, want hulle is Ben se mama, se papa en mama. En aan die regterkant, dit is nou Ben se papa se kant van die familie. Aan die regterkant staan Ben se papa en mama. En hulle is dus ook Ben se oupa en ouma. 'N Mens sal net sê, dis my ouma aan my mama se kant van die familie, of dis my oupa aan my papa se kant van die familie. En weet julle wat, Ben is baie gelukkig, want nie alle maatjies het 2 oumas en 2 oupas nie. Hy het nog al 2 sy oumas en al 2 sy oupas. Party maatjies het glad nie meer oumas en oupas nie. Nou kom ons kyk nou hier aan Ben se mama se kant van die familie, dis aan die linkerkant. Daar staan iemand, dit is Ben se mama se sissie. En sy word dan Ben se tannie genoem. Sy het ook dieselfde mama en papa as Ben se mama. En hulle is mos nou Ben se ouma en oupa. Nou hier aan die regterkant staan die oom met die blou trui en die rooi das. En dit is mos nou Ben se papa se boetie. En hy word dan nou Ben se oom genoem. En Ben se oom het nou ook dieselfde mama en papa as wat Ben se papa het. En dit is mos ook Ben se oupa en ouma. So maatjies, dit lyk baie moeilik, maar eintlik moet jy net self dink aan jou eie familie. En dan sal jy dadelik weet hoe dit werk. Maar kom ons kyk gou-gou verder na Ben se oom. Nou, onthou nou, dit is mos nou Ben se papa se boetie. Sy oom, Ben se oom. En hierdie oom is getroud met 'n tannie en Ben noem sommer vir haar ook tannie. En hulle het 2 kinders. 'n Seentjie en 'n dogtertjie. Nou wat sal hierdie seentjie en dogtertjie dan nou van Ben wees? Die seentjie word Ben se neefie genoem. En die dogtertjie, sy word Ben se niggie genoem. En dit is nou Ben se neefie en niggie aan sy papa se kant van die familie.
En maatjies hierdie neefie en niggie het dan nou ook dieselfde oma en opa as Ben aan sy papa se kant van die familie. Nou gaan ons kyk na Ben se tannie. Wie is hierdie tannie nou weer? Dis sy mama se sussie. Hierdie tannie is ook getroud en sy is getroud met 'n oom en Ben noem hom sommer ook oom en hulle het 'n seentjie. Nou, wie kan nou vir my sê, wat is hierdie seentjie van Ben? Dis reg, dis Ben se neefie aan sy mama se kant van die familie. En omdat dit sy neefie aan sy mama se kant van die familie is, het hierdie neefie ook dieselfde ouma en oupa aan Ben se mama se kant van die familie. En weet julle wat word hierdie neefie en Ben dan nou van hierdie ouma en oupa genoem? Dis hulle klein kinders. Aan papa se kant van die familie het die ouma en oupa dan vir Ben en hulle het nog 'n seentjie en 'n dogtertjie as klein kinders. En aan mama se kant van die familie, die prentjie wat ons nou kyk, het hierdie ouma en oupa twee seentjies vir klein kinders. Kom ons kyk nou na mama. As mama praat met Ben se oom, onthou nou die Ben se oom is papa se boetie. As mama praat met hom, dan sê sy dit is my swaar. Want sy is getroud met die oom, Ben se oom, se boetie wat Ben se papa is. So mama noem vir Ben se oom haar swaar. En dan gaan papa mos nou ook vir Ben se mamma se sussie iets noem, nê? Onthou net, dis mos nou Ben se tannie. Papa noem dan vir Ben se tannie sy skoonsuster. Skoonsuster. En maatjies, dit is dan nou Ben se familie. Kom ons kyk gou weer na sy gesin. Ben se gesin is mamma, papa, sy sussie, sy boetie en dan natuurlik nou Ben. Dit is Ben se gesin. En sy familie? Sjoe, dis baie mense. Heel in die middel staan Ben. En dan het hy 'n mamma en 'n papa. Hy het oumas en oupas. Hy het ooms en tannies. En 'n niggie en neefies. En ons moenie vergeet nie, Ben het mos ook 'n sissie en 'n boetie. En hulle is deel van die groep niggies en neefies. En hulle is ook deel van die oumas en oupas se kleinkinders. Nou maatjies, nou moet jy vir my 'n guns doen. Gaan dink 'n bietjie, hoe lyk jou familie? En dan kyk jy of jy kan tel hoeveel neefies en niggies het jy? Hoeveel ooms het jy? Hoeveel tannies het jy? En hoeveel oumas en oupas het jy? Nou toe, julle het lekker saam gekuier en dan sien ons julle volgende keer. Yeah.